Nee. Stout. Sies dis lekker. Hi daar, Slaaiblaar en welkom by nog 'n episode van Rolene's Rendezvous. Ek kan nog steeds nie glo ons is al in die tweede maand van die jaar nie, but times flies when you're having fun. Vandag kuier ek by die Atterbury Theater saam met twee van Suid-Afrika se gunsteling akteurs, genaamd Donna-Lee Roberts en Ivan Botha. Die pad na jou hart akteurs vertel ons meer oor hulle verhoudingsdrama Beerdkrag en gee ook advies vir Valentynsdag. Theater en film is twee heeltemal verskillende wêrelde en tog het julle dit reg gekry om die twee kan of te meng. Hoe het julle daarmee opgekom? Wel, ek en Donna-Lee wil baie graag teaterproduksie gedoen het. Mens spandeer so baie tyd om 'n film te maak. Min mense weet dit vat 2 jaar van jou lewe om een film te doen, jy weet. Veral die manier hoe ons dit doen, ons skryf, bemark, ons vervaardig en dan speel ons ook nog. So dit was vir ons belangrik om terug te gaan na mense roots toe, jy weet, as ek dit so kan sê. Want mens kom van die teater af, toe mens studeer het. In elk geval so, toe ons by die Silverskermfees nou natuurlik Beerdkrag gesien het en die eenvoud van die storie en van die plot, maar met so baie diepte het ons net besef, jy weet, hier is 'n geleentheid vir iets om op 'n ander medium te lewe. Nou jy speel die karakter van Fransie, Fransie en Jasper is saam op die verhoog in Beerdkrag. Vertel ons meer van jou karakter en wie sy is en wat sy glo en so aan. So Fransie is feisty. Ja, sy laat nie sommer met haar mors nie en ja, sy het bitterlik seer gekry en ek dink soos wat baie girls maar doen, weet, vat mens nie altyd die tyd om daardeur te werk nie en stoot mens dit maar net af onder toe en gaan, ek kan cope, ek kan deur dit kom en baie keer as jy nie kommunikeer oor dinge wat gebeur het of oor dinge wat jou seer gemaak het nie, dan word dit 'n baie swaar tas wat jy met jou moet saamsleep. Nou ek wil jou hoor, wat se tipe ou is Jasper? Hy vermy konflik deur maklike grappie te maak. Ek dink baie mense doen baie, veral mans, is 'n regte jock kwaliteit. So hy's nogal 'n jock van 'n ou, dra die caps agterste voor, jy weet, he's a guy's guy. En het foute gemaak al in sy lewe, waaroor hy baie spyt is, maar en hy, jy weet, soos meeste mans, ons hou nie van konflik nie. Ja, net. Behalwe fisiese konflik, ons hou nie van, jy weet, dialoog met in 'n verhouding nie, jy weet. As ek nou jammer gesê het, is dit nou Is nou verby. verby. Ja, Is nou dis kom. nou oor dit. Ja. En ek dink dis die mooi les, weet, hy moet sy proses is, hy moet op 'n plek kom waar hy moet besef dat om net jammer te sê is nie altyd goed genoeg nie. Daar moet 'n gesprek saam met dit gaan. Nou môre is Valentynsdag. Weer eens ons almal nervous. Ons excited. Wat se advies het jy vir ouens om girls te impress? Kyk, ek dink soos wat ons gesels het, meeste girls is verbal. So ons gaan deur die hele jaar al klein leidraadjies vir jou gegee het van waarvan ons hou en wat ons geniet om te doen. Ek hoop vir julle part dat julle het, want dan gaan jy presies weet wat om môre te doen. En as jy nie het nie, jong, Google? Google, ja. 50 Shades of Grey. 50 Shades, ja. As daar 'n arme siel is, ek is seker hulle is daar buite wat dalk vergeet het wat se dag dit is. Wat is vir jou 'n Valentine's 101 gift? Soos vir daai mense wat net nie Kyk, geweet het. 'n beertjie in 'n koppie is altyd 'n wenner. Nat. Moenie. O, nee. Moenie dit nee. nie doen nie. Enigiets met liggies, vermy hom. Los dit. Koop liewer niks. Sê net liewer jy's lief vir haar. 'n Laaste vraag, hoe kan viewers daar, julle almal daar buite, waar kan hulle julle sien en volg en seker maak hulle kyk Beerdkrag? Ja, so hopelik kom kyk julle almal saam met ons Beerdkrag. Ons is nog by die Woordfees in Maart in Stellenbosch en ons is by KAKNK en dan ook by In die Bos en ons het 'n Beerdkrag teaterproduksie Facebookblad as julle meer oor ons teaterstuk daar wil uitvind. En dan ook op ons persoonlike Facebookblaaie. Ek en Ivan het beide 'n Facebookblad en 'n Instagram page. So ja, kom sê vir ons daar hallo. Deel met ons wat julle gedink het van ons werk. Gooi hashtag Beerdkrag en dan volg. En dit is trending op nommer 1 in Suid-Afrika. You never know. Ja, ek hoop so. Beerdkrag. Beerdkrag in elk geval. Maar ja, ek weet net nie wat se beerdkrag trend op hierdie stadium nie. Ja, Ja. moenie Eskom tag nie. Moenie Eskom tag nie. Beerdkrag. Vir wanneer dit jou beurt is om iets te sê, maar jy net nie die krag daarvoor het nie. Hierdie teaterproduksie is nie net 'n uitlaat van talent in terme van akteurs nie, maar sal enige persoon verlig laat voel wat al in 'n verhouding was en weet hoe rof dit gaan met woordewisseling. Om seker te maak jy mis nie 'n geleentheid om Beerdkrag te kyk nie, volg gerus vir Donna Lee en Ivan op Twitter, Facebook en Instagram. As jy ekstra sekonde het voordat jy moet terug gaan werk toe, subscribe to my channel net hier in die bo in die hoekie vir eensaam is. Dankie dat julle gekyk het. Sien julle op die volgende een. Nike. Just do it. Nee, ons moet cancel. Kom. Cancel.